Here, ek is onkundig. Ek sukkel om te praat. Here, die mense gaan vir my lag. Saaier. Saaier, saai die saad. Here, ek is te besig. My tyd is net te min. Die oggendure is te vroeg. Saaier, jou werk staan en wag. Wanneer gaan jy begin? Here, daar is ander, sterker en beter. Hoekom soek jy dan vir my? Saaier, daar is saad wat net jy kan saai. My oesveld het 'n plekkie net vir jou voorberei. Skrik wakker uit jou slaap, hou op slymer, kind, ontwaak. Die saad is in swart letters in my woord vasgedruk. So baie wil dit hoor, maar die saaier self word deur onkruid verstik. Die saad is in 'n glimlag, in 'n nederige kyk. Die saad is in die leefwyse wat net soos myne lyk. Die saad lê in die hande van 'n saaier, net soos jy. So kan ek jou vra, my liewe kind, om die saad te gaan versprei. Ek soek en ek roep. Wie sal ek stuur? Want die tyd is al ver gevorderd en die oestyd is al hier. Saaier, kan jy sien hoe die Skepper pleitend voor jou staan? Met die saaisak in jou linkerhand kan hy jou vertrou om te gaan. Here, ek is onkundig. Ek sukkel om te praat, maar net omdat U by my staan, is ek bereid om vir U te gaan. Net omdat U by my staan, is ek bereid om saam met U te gaan.